Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel. Dit is Vrydag en ek en my koffie en my hondjie hier iewers is lekker in die tuin aan die rus. Ek's nie in my hardloopklere nie, want Vrydag is 'n afdag. Ons rus ons bene, want Saterdag hardloop ons ver. Buitendien, die Here glo in rus eendag 'n week. Hy het die hele aarde, die heelal geskape in 6 dae. En ek gee nie om wat jy dink, of jy dink ek is stupid omdat ek daarin glo nie. Die woord sê dit was aand en dit was môre die eerste dag, dit was aand en dit was môre die tweede dag. So, hy's God. Hy kan enigiets skape in orde, in plek, asof dit al miljoene jare lank werk binne 6 dae. Dis nie die punt nie. Die punt is hy het op die sewende dag gerus. Dis nie asof die Here rus nodig het nie. Hy het gerus vir jou en vir my om te verstaan ons het eendag se rus nodig. 'n Dag wat ons fokus op hom, weer doelbewus herbelyn met die Here. Klik, o ja. Laat ons nou nie fokus verloor nie, sodat ons weer die volgende week kan inspring en kan besef hy's God Immanuel. Hy doen die lewe saam met ons en dat ons liggame en ons breine en alles kan rus en ons familietyd kan hê. Deesdae vat dit werk, hè, om dit te kan doen, om te kan rus. Dalk selfs beplanning, kos maak voor die tyd, allerlei dinge om dit moontlik te maak vir ons om te rus. Maar die Here sê, dis hoe ek jou gemaak het. As jy optimaal wil werk, dis trots om dit nie te doen nie. Doen die lewe sy manier werk en rus is sy manier. Dankie tog. So ek en my koffie mag. My dag is op 'n Vrydag, wat ook al jou dag is, maak jy besluit, doen dit en doen dit saam met hom.